Hi there, Father's Heart Kids. Ek is so excited om weer hier saam met julle almal te kan wees. So vir die van julle wat nou nie is hier so by Father's Heart Kids, wil ek net sê baie welkom hier by ons vandag. En dan vir die res van julle, welkom terug. Ek is so bly om julle almal hier te kan hê en ek weet net ons gaan baie van hê vandag in God se teenwoordigheid. So julle, voordat ons nou aan die gang kom, kom ons maak gou toe ons oë en dan bid ons saam. Liewe Jesus, dankie vir nog 'n amazing dag wat ons in U teenwoordigheid kan spandeer. Dankie dat U by ons was deur die week en dankie dat U ons almal weer saamgebring het hier by Father's Heart Kids. Here, wees asseblief saam met ons in vandag se les en help ons asseblief om te konsentreer en te onthou wat ons gaan leer uit ons les en ons Bybelstorie van vandag. In Jesus naam bid ons dit en ons almal sê Amen. Awesome julle. So dis nou tyd om 'n paar liedjies vir God te sing en om net te wys hoe baie ons hom liefhet. So staan gou op en maak reg om te sing en dans vir Jesus. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Seek His will in all
wow, julle, dankie dat julle nou so mooi saam met my gedans het. Was dit nou nie net so lekker gewees nie? En julle, ek love dit net so baie om tyd te spandeer in God se teenwoordigheid en net vir hom te sing en vir hom te dans. Hou julle nie net ook daarvan om hierdie oomblikke te hê waar ons het vir God gewys hoe baie ons hom liefhet deur nou ons praise and worship nie. Ek weet ek love dit en dis definitief een van my gunstelinge dele nou van die les. Maar julle, onthou nou, praise and worship, dis nie nou net vir Sondag nie, nê? Ons kan God enige tyd in die week, as ook enige plek aanbid wanneer ons wil en ook waar ons wil. Maar julle, vir nou kom ons begin met vandag se les. So, vandag julle beweeg ons na 'n nuwe boek in die Bybel en ons spring nou na die boek van Josua toe. Nou, julle, ek weet dit voel dalk of ons nou baie skiep, maar onthou julle, ons Bybelstories vir beginners Bybel fokus net op sekere stories in die Bybel om ons nou as beginners die basics nou eintlik net te leer. So julle, laasweek het ons nou die boek van Numeri gelees en ons het gepraat oor die storie van die 12 spoeiende. Onthou julle nog die storie en onthou julle wat nog gebeur het? Wel, miskien moet ons eintlik net 'n vinnige recap doen vir dalk nou almal wat nuut is of net om miskien ons gedagtes nou 'n bietjie te refresh. So julle, in ons storie van laasweek het ons toe mos nou gelees oor hoe God vir Moses gesê het om 12 spioene nou in die beloofde land in te stuur. En die 12 spioene moes gaan kyk het hoe die beloofde land nou is en hoe dit lyk en dan moes hulle nou mos nou terugkom en almal nou vertel of nou wat hulle nou eintlik gesien het daarso. En julle, toe hulle nou teruggekom het, was 10 van die 12 spioene baie negatief gewees en hulle het gesê, hulle kan dit net nie doen nie en die mense daar is te groot en te sterk. Maar die ander 2 spioene was vol geloof en hulle het gesê, almal moet net God vertrou. Onthou julle nog wie daai 2 spioene was? Dis reg julle, dit was Josua en Caleb gewees. So, ons het toe uit ons storie geleer dat ons moet soos Josua en Caleb wees en ons moet regtig eintlik net in God vertrou. Maak nie saak wat ons sien nie of wat nou ons omstandighede is nie. En julle, ons moenie soos die ander Israeliete wees wat nie geloof in God gehad het nie, na hulle nou die 10 negatiewe spioene geluister het nou. En julle, ons het ook geleer dat omdat hulle nie geloof gehad het in God nie en omdat hulle ongehoorsaam was en net heeltyd gekla het, moes die Israeliete vir 40 jaar in die woestyn wandel. En julle, die ergste was, van die Israeliete mag nie eers meer toe in die beloofde land ingegaan het nie. Onthou julle toe, wie was wel toegelaat in die beloofde land? Ja julle, dit is reg. Josua, Caleb en die volgende generasie van die Israeliete was nou toegelaat om in die beloofde land toe in te gaan. So, onthou julle hoekom Josua en Caleb die enigste 2 was van hulle generasie wat nou toegelaat was om in die beloofde land in te gaan? Wel julle, onthou, dit was mos omdat hulle geloof in God gehad het. Onthou, hulle het mos gekies om eerder te lewe deur te glo en nie deur wat hulle sien nie. En omdat hulle nie soos die res van die 10 spioene was en in God getwyfel het nie, het God hulle toe beloon. So julle, dit was eintlik basies wat ons laasweek mos nou geleer het. Maar onthou nou, ons skiep maar vandag na 'n nuwe boek in die Bybel. So, die eerste deel wat ons nou gaan skiep, is die res van die boek van Numeri. Nou, die res van die boek van Numeri vertel ons net eintlik wat gebeur in hierdie 40 jaar terwyl die Israeliete nou in die wildernis wandel. Nou, die volgende deel wat ons gaan skiep, is die boek van Deuteronomium. So, in die boek van Deuteronomium lees ons dat die ouer generasie wat teen God gerebelleer het, het toe nou uitgesterf en Josua, Caleb en die nuwe generasie was toe besig nou om reg te maak om uiteindelik in die beloofde land in te gaan. Nou julle, in die res van die boek van Deuteronomium gee Moses 'n baie lang speech vir die nuwe generasie. En in hierdie speech moedig hy hulle nou aan om anders te wees as die vorige generasie en om God lief te hê en om op God te vertrou en net vir hom gehoorsaam te wees. Maar julle ook,
ongelukkig aan die einde van ons boek lees ons hoe Moses toe nou dood gegaan het. En toe word Joshua nou die een wat Godse mense gaan lei na die beloofde land toe en oorwinning toe. So julle, vandag gaan ons nou kyk na die boek net na Deuteronomium en dit is die boek van Joshua. En ons story van vandag word genoem Joshua en die spioene. En ons story is nou eintlik gebaseer op Joshua hoofstuk 2. So, kom gou saam met my, dan lees ons dit. Joshua en die spioene. Joshua hoofstuk 2. Na Moses se dood het Joshua die leier van die Israeliete geword. God het hulle na die beloofde land toe gelei en na die stad Jericho toe. Die stad is beskerm deur hoë mure. Twee spioene het by die stad ingegaan. Hulle is na Rahab se huis toe. Die koning van Jericho het sy soldate beveel om die twee mans te vang. Rahab het die mans op haar dak weggesteek. Toe die soldate daar aankom, sê sy, "Die spioene is klaar weg. As julle gauw maak, kan julle hulle dalk vang." Die soldate is hastig weg om hulle te gaan soek. "Dankie dat jy ons gehelp het," het die spioene vir Rahab gesê. "Ons beloof, ons sal jou en jou familie se lewe spaar wanneer ons terugkom." Toe help Rahab die spioene om te ontsnap. Nou julle, ek weer is bietjie hartseer om die story nou eintlik te begin met Moses wat nou oorlede is. Maar ons het daarin baie geleer van Moses en sy lewe en ons moet altyd al hierdie amazing lesse onthou wat ons nou uit sy lewe uitgeleer het. Plus julle, ons gaan hom anyways eendag in die hemel sien, so moenie worry nie. Maar julle, vir vandag gaan ons nou aan met die story oor hoe Joshua nou die leiding geneem het oor die Israeliete na die 40 jaar wat hulle nou in die woestyn nou gewandel het. So julle, na die 40 jaar het Joshua, Caleb en die nuwe generasie uiteindelik toe in die beloofde land ingegaan. En die beloofde land se naam is Kanaan. O, en julle, ek is net so excited, want dit is nou omtrent 'n lang journey wat hulle nou moes gewag het om nou in te gaan. So ek is net so bly dat hulle uiteindelik nou daar is. So julle, toe hulle nou in die land kom wat God nou hulle beloof het, het God vir hulle gesê dat hulle moet begin om die land nou ook skoon te maak deur nou al die slegte mense daar uit te kry en dan al die afgode ook af te breek. So julle, een van die stede wat hulle nou moes ingaan terwyl hulle nou die land skoon gemaak het, was die stad met die naam Jericho. Maar julle, Jericho het baie groot mure reg rondom die stad nou gehad. En toe stuur Joshua spioene om te gaan kyk of hulle nou 'n pad sien hoe hulle nou in kan kom. So die spioene moes gaan kyk het wat nou eintlik agter die mure aangaan en hulle het daarom toe nou 'n pad in die stad ingekry. En dis toe hulle nou ontdek dat Jericho is vol van baie slegte mense wat besig was om afgode te aanbid. Nou, terwyl hulle ook in die stad was, het hulle toe vir Rahab ontmoet. En sy was een van die mense wat ook in die stad gebly het en julle, sy het ook baie slegte sondes gehad en sy het ook baie verkeerde dinge gedoen en julle, sy was ook nie baie goed gewees nie. Maar toch was haar klein bietjie iets anders aan Rahab. So julle, nog voordat die Israeliete eintlik by Kanaan uitgekom het, het die mense geweet wie hulle was, want mense in Kanaan het al gehoor van alles wat God vir die Israeliete gedoen het en hoe hy hulle gered het van die Egiptenare. So natuurlik was die mense eintlik bietjie bang vir die Israeliete en vir God, maar Rahab het die waarheid eintlik gesien. Sy het besef dat die God van die Israeliete is eintlik die enigste ware God en al die afgode wat hulle nou eintlik aanbid was eintlik valse gode. So toe die Israeliete na haar toe gekom het, toe help sy hulle, want sy wou haar lewe eintlik verander het en die God wat die Israeliete aanbid, wou sy nou leer ken het. Nou julle, dink julle dit was eintlik maklik vir Rahab om die spioene nou te help? Ek dink eintlik dit kon nie baie maklik gewees het vir haar nie. En ek dink sy was dalk heel moontlik baie bang gewees, want sy het geweet sy moet vir die koning as ook die soldate jok. En as sy dit doen, dan stel sy eintlik haar lewe in gevaar. Want dink daaraan, as daai soldate die spioene op haar dak gekry het, dan sou hulle haar heel moontlik nou doodgemaak het.
Maar sy het in elk geval hulle gehelp, want sy het in God vertrou en sy het geweet dat hierdie God waarvan sy nou gehoor het, was baie groter en sterker as nou haar koning en daai soldate. Is dit nie net so amazing nie julle? Sy het nog nie eers regtig 'n verhouding met God gehad nie, maar sy het al klaar in God vertrou en sy het geglo dat hy sal deurkom vir haar en haar red. So julle sien, God het eintlik 'n baie spesiale plan vir Rahab gehad. Of was sy nou nie 'n Israeliet nie, het God nou eintlik haar verwelkom in sy familie omdat sy soveel geloof in hom gehad het. En julle, dis vir my regtig net so amazing, want Rahab is so 'n groot inspirasie vir ons allemaal. Want dink daaraan, wat sy gedoen het, was so amazing geweest dat sy even in die Nuwe Testament van die Bybel genoem word. En ons kan dit eintlik lees in die boek van Hebreërs. Kom ek wys julle gou-gou. Ons kan dit lees in Hebreërs 11 vers 31. Omdat sy geglo het, het Rahab die prostituut, die spioene vriendelik ontvang en nie saam met die mense van haar stad wat aan God ongehoorsaam was, gesterf nie. Sien julle, sy word in hierdie vers geprys vir haar geloof in God. Is dit nie net so awesome nie julle? En julle sien, dit wys ons net dat eintlik enige iemand kan hulle lewe verander en enige iemand kan gered word deur God en deur hom ook gebruik word. So, maak nie saak nou waarvandaan jy kom nie of wat die kleur van jou vel is nie of jy nou ryk is of miskien arm is of selfs hoe jy nou groot gemaak is. En julle, dit maak nie eers saak hoe sleg jy dalk was in die verlede of dalk hoe sondig jy is nou op die oomblik nie. Want julle, niks kan God ooit stop om jou nou te red nie. En niks kan sy wil vir ons lewens stop nie. En julle, al wat ons moet doen is net om vertrou en geloof in hom hê. En julle moet nooit dink dat God jou nou nie lief het en vir jou omgee nie. Weet net julle dat hy 'n spesiale plan en 'n doel het vir jou lewe. Want julle, as God vir Rahab met haar verlede kan vergewe en haar ook gebruik vir sy doel, dan kan God dieselfde doen vir elkeen van ons, want God sal altyd die wat in hom vertrou mos nou red. En net om vir julle eintlik te wys hoe amazing God se genade is oor Rahab en hoe God haar eintlik beloon het vir haar geloof. Hoor gou hierdie. Rahab was die ouma groot ouma groetjie van Jesus. So ek weet, dit klink nou eintlik baie weird, maar dit beteken net dat sy daar iewers deel vorm van Jesus se bloedlyn. Is dit nie net so amazing nie julle? So ek hoop regtig dat die les nou van Rahab in ons storie oor Josua en die spioene het julle nou regtig bemoedig. En ek weet, ek voel regtig nou eintlik bemoedig en so inspireerd deur haar storie. So julle, ek wil julle nou onthou, dit maak eintlik nie saak wat jou verlede is nie en ook nie hoe jou familie is of hoeveel keer jy gesondig het nie. Want God het 'n spesiale plek vir jou in sy plan. En al wat jy moet doen is glo net in God en hy sal jou red van jou ou lewe en dan sal hy jou bring in 'n nuwe lewe in, net soos wat hy vir Rahab gedoen het. Nou julle, ons kan nou nie ons storie afsluit sonder 'n craft nie, nou kan ons. Nee, so kom gou saam met my, dan kan ek julle ons craft vir vandag wys, sodat ons nou hierdie amazing story en ons les van vandag kan onthou. So julle, ek is eintlik so excited oor vandag se craft, want dit is eintlik so maklik en eenvoudig om te maak. So, eerstens wat julle nodig het, is julle moet hierdie bladsy op 'n A4 bladsy print. En dan julle het julle nou natuurlik inkleurpotlode nodig of enigiets wat julle wil gebruik om dit in te kleur en dan 'n skerp. En dis al wat julle nodig het. So nadat julle hom nou ingekleur het, dan kan ons nou begin uitsny. So dan gaan julle nou julle skerp vat en dan gaan ons nou hierdie spioen wat op die tou is afsny sodat hy nou op die muur kan klim. En daar soos julle nou sien, daar waar daai lyn is, dis nou waar ons hom nou gaan afsny. Ag, wat iets dit lyk en onthou nou om daai wit stukkie ook aan die kant af te sny. En maak seker jy kry daai swart stippeltjies ook mooi afgesny. As jy julle dan lyk dit nou iets soos dit. En dan sal julle nou sien daar is nog twee stippellyntjies oor op ons
muur. En ons moet nou daar so ook uitsny. So wat julle gaan doen is, julle moet julle bladsy nou in die helfte vou. Vandag gaan ons nou net 'n klein gaatjie insny sodat ons ons skêr daar kan inkry en mooi op daai stippellyntjies uitsny. So ons gaan die bokant eers doen en dan gaan ons presies dieselfde doen aan die onderkant. En daar het ons nou ons gaatjies en dan kan ons nou daai stippellyntjies mooi uitsny. En daar het julle dit nou. Nou gaan dit iets soos dit lyk en nou kan ons ons spioen wat op die tou is, laat op en af klim deur die muur op die muur. So, eerstens gaan jy daai deeltjie nou bo sit daar waar ons uitgesny het. En dan gaan ons nou die onderkant ook daar indruk by die gaatjie wat ons nou daarso gesny het op ons bladsy. Asai julle, en nou het ons nou, nou lyk dit of die spioen by die muur nou afklim. En daar kan julle nou sien hy gaan nou daar by die muur afklim en dis nou eintlik die twee spioene wat Ragop gehelp het. En die een het nou al klaar by die tou afgeklim. So hierdie een is nou die laaste een wat nou gaga by die tou afklim. Maar julle, kom ons kyk gaga eintlik nou wat ons prentjie is. So hier kan julle sien dis mos nou Jericho en daar is Ragop in haar huis en julle kan sien dis mos nou die muur van Jericho en hulle moes mos nou ge-escape het. So daar sou het hulle sê hulle moes nou weggesteek en toe sy nou klaar gehelp het. Toe gooi sy vir hulle tou, dat sy hulle nou kan help om af te klim en weg te kom. So ek hoop julle geniet om hierdie kraaf te maak. Wow julle, dit gaan nou omtrent 'n lekker een wees vir julle om te maak. En ek weet net julle gaan so great doen met hierdie kraaf van vandag. En ek kan nie wag om te sien hoe julle se nou gaan lyk nie. Maar julle, vir nou, kom ons kyk gou na al die kraas wat ek nou van julle af gekry het van laasweek se les oor die 12 spioene. Julle, julle het almal so amazing gedoen en julle het regtig soveel harde werk in julle crafts ingesit. En ek wil eintlik net vir julle sê dat ek baie trots is op julle almal en ek wil net dankie sê dat julle eintlik die tyd gevat het om julle crafts te doen sodat julle eintlik iets het om julle te herinner van ons amazing Bible stories en lesse. So weer eens, dankie vir elkeen van julle wat nou julle crafts vir my ingestuur het hierdie week. So onthou nou om dadelik aan die werk te spring hierdie week met jou craft, sodat jy hierdie week jou craft vir my kan instuur, want dan kan ek ons crafts met almal deel volgende week Sondag. So, al wat jy moet eintlik doen is 'n foto los van jou craft nou in die comments op die craft post wat ek maak op Facebook direk na die les. Maar julle, vir nou, kom ons maak gou reg om God te prys met net nog een liedjie voor ons les van vandag afsluit. So julle, staan gou op en geniet hierdie tyd saam met my. And so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. He made the trees, he made the seas, he made the elephants too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. So mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the valleys are His.
Wow, julle, ek het regtig dit so baie geniet om die tyd vandag saam met julle nou te spandeer. En ek hoop julle het almal iets geleer en dat julle 'n amazing tyd gehad het vandag hier so by Father's Heart Kids. So onthou nou julle om nie volgende week se les te mis nie, want ons gaan 'n bietjie kyk hoe God die Israeliete help om in Jericho in te kom en die stad nou oor te vat. En julle, dit gaan net so amazing wees en so exciting. Maar julle, vir nou, kom ons maak God toe ons oë en dan sluit ons die les af in gebed. Liewe Jesus, dankie dat U met ons gepraat het deur ons storie van Joshua en die spioene. Dankie dat U net vir ons deur Jeragab gewys het dat U ons altyd kan red en gebruik. Maak nie saak wat in ons verlede nou gebeur het nie. Dankie Here dat U altyd die red wat in U vertrou. Ons wil net U loof en prys, want net U alleen is waardig van al die lof en aanbidding. In Jesus naam, en ons almal sê, Amen. Wow julle, dankie dat julle almal my nou eintlik gejoin het hierso vandag. En ek hoop julle gaan nou 'n lekker week hê. En ek sien julle gaga weer. Baie julle.